Hallo, ek is by 'n ander plek, rooi gordyne agter my en 'n pragtige tuin hier agter my. Ek moet dit vir julle wys. Dis regtig 'n enorme voorreg wat ek het om hier by Kobus en by Melinda Botha te wees. Hulle is hier by Stoffberg en nie vir julle wat jy weet wat Stoffberg is nie. Stoffberg is aan die kant eh uh, Belfast, as jy van Belfast af Lichtenburg se kant toe uh, die Lichtenburg die Leidenburg se kant toe ry, dan kry jy 'n plekjie naby van Stoffberg. Ek dink al wat hier is is stof en dis wonderlike vriendelike boere en ek is my voorreg om op hierdie pragtige plek te wees. Nou, wat doen ek hier? Ons het hierdie naweek het ons 'n panseënkamp hieso by Doringkop. Dis 'n plaas net hier aan die ander kant. Uh Kobus uh en uh Melinda hulle bied dit aan saam met Willem Enslin hulle en 'n hele span mense wat net een passie het en dis 'n hart vir siele. Ek is so opgewonde oor hulle. Daar's klomp mense wat van die rand af gery het. Ons gaan 'n tent bly. Ja net 'n sommer groot fan wees. Nou ja, jy hoor nie al hierdie goed hoor nie, maar dit is vir my belangrik dat ek dit vir jou moet sê. Verskoning my, nee is jukke bietjie. Nou ja, ek gaan vir jou die woord bring. Dis 'n bietjie later as gewoonlik. Dis hier naby 5:00. Ek het hier na hulle plaas toe gery want hier is Wi-Fi hier dat ek vir julle die boodskap kan bring en dan gaan ek weer terug na die kamptrein toe. Ek sien verskriklik baie uit daarna. Vandag is Vrydag, die 16 April. Dis dag 386 en dis my voorreg om met jou 'n bietjie te gesels. Nou, en wat wil ek met jou sê vandag? Ek wil vir jou sê hoe belangrik dit is en miskien praat ek vandag met paas. Hoe belangrik dit is is, is is jy as pa besef hoe belangrik jou seun is en die waarde wat jy vir jou seun kan toevoeg en nog gaan toevoeg. Jy moet onthou, ek noem 'n pa 'n identiteitsskepper. Jy sien God het jou aangestel as hoof van die huis. God het jou aangestel dat jy die huis nie moet manipuleer nie dat jy die huis in liefde. Dis eers God, en dan is dit jy, en dan is dit die vrou, en dan is dit die kinders. Dis God se orde, en dit gaan nie verander nie. Daarom is dit belangrik dat papas moet mooi luister. Dat jy sien, as jy as kind, ek onthou, as 'n mens as 'n kind is, jou eerste beeld wat jy in jou lewe van die Here het, is die verhouding wat jy met jou pa het. En dis hoekom die wêreld so omgekrap is want jy sien as jy nie 'n verhouding met jou pa gehad het nie, ek het iets gehoor iets soos 95% van Amerika se tronke het hulle navorsing gedoen is al daai ouens in die tronke het, het nooit 'n verhouding met hulle pa gehad nie. Hulle pa se het nooit vir hulle gesê hy's lief vir hulle nie. So hulle was soekend na identiteit en dan maak hulle droog en dan steel hulle en dan moor hulle want hulle pa se het hulle afgeskryf, hulle het nooit 'n pa gehad om hulle te mentor nie. Nou ek het 'n wonderlike skrif vandag vir julle en dis wat ons juis op hierdie kamp wil doen. En dit is, jy sien, wanneer jy as 'n pa dat jy jou kind kan lief met 'n bewys en vir jou kind identiteit gee. Want jou kind wil identiteit van jou af kry. Dis ontsettend belangrik dat jy dit moet weet. Dat jou kind wil van jou af hoor wie hy is. Nou ek vertel my kinders wie hulle is. Nou baie mense sou sê Dis in die ou dae wat jy vir jou kind sy voortsin vertel het. Ja, ek vertel my kind sy voortsin. Ek sê vir hom wie hy is. Ek vertel hom ek glo in jou. Ek weet jou beste lê voor. Ek weet die Here het 'n plan met jou lewe. Jy gaan nog sien, jy gaan nog ver kom in jou lewe. So ek skep vir hom 'n wêreld met my tong. Ek skep vir hom 'n wêreld wat hy gaan inleef. Pa, moenie vir jou kinders vertel wie hulle nie is nie. Moenie vir hom vertel hy is dom of hy sou noos op of hy gaan dit nie maak nie of hy is net so sy ma se mense of hy is so gemaak en so gelaat staan. Hy aard nie na jou nie. Dis nie waar dit gaan nie. Kyk mooi wat ek sê. As jy met jou kind praat, vertel hom dat hy is wie God sê wie hy is en jy herinner hom net aan God se groot plan in sy lewe vir hom. Maar wat hy doen is onderal handerbaar. Ek bedoel as hy nou die ruit gebreek het, Man, dis net te sê hy's sleg nie, dis net te sê hy's useless nie. Dis net uit 'n fout gemaak. Ons almal maak foute. En dan moet jy sê fout korrigeer. En dis wat belangrik is. Dis nie wat ons vir hulle sê nie, dis hoe ons dit vir hulle sê. Nou ek weet die vrouens gaan nou sê, maar waar kom ons toe nou in? Ek dink dis net belangrik dat jy moet weet hoekom ek hierdie goed sê, dat jy kan verstaan hoe belangrik 'n man se rol is. Nou ja, ek wil gou vir julle iets lees, Malagi 4. Nou waar's Malagi? Jy kry die Ou Testament en dan kry jy Nuwe nie Testament. Nou Die die Malachi is die heel laaste boek in die Ou Testament. Net voor jy by Matteus kom, kry jy Malachi. Nou Malachi sê <coughs> verskyn my. Malachi sê die volgende. Malachi sê 4:6 sê, sê en hy sal die hart van die vaders terugbring tot die kinders en die hart van die kinders tot die vaders sodat ek nie, daai ek is die Here, nie hoef te kom in die land met die banvloek te tref nie. Is dit nie opvallend nie? Wat wil hy? God wil hê dat pa en seuns moet in eenheid wees. God wil hê pa en dogters moet in eenheid wees. God wil hê daar moet respek wees. God wil hê daar moet liefde wees. God wil hê daar moet verhouding wees. Want jy sien, wanneer 'n pa 'n verhouding het met 'n seun, sê ek nou vir jou, het daai seun onmiddellik 'n baie beter gevoel van wie die Here is. Dit is 'n feit. Ek sê dit vir jou. Jy sien ons paas, ek kom baie by manneaande, dan vra ek vir die manne, hoe voel manne wat jy sit, se pa se dit ooit jou vasgehou. Jou pa se dit vir jou gesê hy's lief vir jou en pa se dit jou geseën. Dan sê ek vir jou tussen 100 manne is daar dalk 10. Jy sien, ons het arm groot geword. Arm. Arm in die sin van ons pa se het nie geweet om vir ons te wys dat hulle vir ons lief is nie. Ons pa se het ons nie gedruk nie. Ons pa se het ons nie vasgehou nie. Ons pa se het ons nie geseën nie. Maar hierdie generasie begin dit nou reg te doen en hulle begin nou hulle kinders te seën. Is dit nie wonderlik nie? En dis een van die redes hoekom ek hierdie mannekampe hou en hierdie uh, pa en seun kampe hou om die paster leer hoe kosbaar sy kind is. En dan leer ek hom om vir hom identiteit te gee. En ek leer hom om te seën en leer hom om te vertel hoe belangrik sy waarde is. Nou 'n kind wil dit net van een persoon hoor. Hy wil dit van sy pappa af hoor. En dit is wat ons sê. Is dit nie pragtig dat die Bybel vir ons sê in Malagi en hy sal die hart van die vaders terugbring dat die kinders in die hart van die kinders tot die vaders sodat die Here nie hoef te kom met die land met banvloek te tref nie. Ai ja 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 ja. Wat wil ek vandag vir jou sê? Ek sien baie uit na hierdie naweek. Ek en my ou vriend Kobus, ons het al die pad ver gery daar van Pretoria of ek het hom gaan optel aan Benoni. Ek so bly hy het saam my gekom. Ons bly hierso en Kobus in Millendale het vir ons so baie Mooi te gedoen. En uh, ek kan nie wag hierdie naweek nie. Vanaand is die eerste lesing. Ek het al die pad nou hiernatoe gery om Wi-Fi te kry om net jou te vertel. As jou pa jou nie liefgehad het nie, as jou pa jou nie gesê het hoe great jy was nie, wil ek vandag namens jou pa sê, jou pa het net nie geweet nie. En daarom wens ek jy was vandag by my en ek wil jou net 'n ou drukkie gee en vir jou gesê, het. jy is great. Vergewe jou pa as hy dalk nooit jou geëer ge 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 het vir wie jy was en vir jou vertel hoe kosbaar jy was en dalk vir jou identiteit gegee het nie maar een ding is so seker jy gaan nie jou kinders daai geleentheid los nie daarom is dit belangrik as jy jou seun of jou dogter gaan sien gaan sê vir hulle jy's kosbaar ek wil net vir jou sê jou beste lê voor ek seën jou jy gaan dit maak jy is die beste wat die Here vir my gegee het is dit nie kosbaar nie gaan kyk 'n bietjie hoe genaai kind begin reageer daarop gaan vat hom in sy kop en sê net vir hom hoe great is hy Sien net hoe my seën jou. Ek spreek lewe oor jou. Mag goedheid en guns oor jou wees al die dae van jou lewe. Hierdie naweek gaan ons die paas leer hoe om dit te doen. En ek kan nie wag dat ons gaan terugvoer kry, 'n klomp maas gaan vertel van paas wat verander het. Paas wat nader aan hulle kinders gekom het en kinders wat sit met 'n verwagting oor hierdie naweek in die bos wat gaan gebeur nie. Is dit nie wonderlik nie? Nou ja. Miskien een van die dae kom ek daar na jou wêreld toe hou, is 'n pa in Seenkamp of 'n ma in Dokterkamp of wat ook al is doen, of 'n mannekamp of 'n vrouekamp. Solank ek leef, sal ons hierdie goed doen. En vandag wil ek jou seën. Miskien het jou pa jou nie geseën nie, of jou ma het jou nie geseën nie. Vandag wil ek jou seën. Seën beteken ek spreek lewe oor jou. Ek spreek goedheid en guns oor jou. Ek spreek dat jy altyd moet weet, jy's God se gunsteling. Die Woord sê sy, sy naam Jou nomus en sy handpalm getatoeëer, is daar ingeskryf, dis vas in sy hand. Dis vir ewig daar. Hy ken jou, elke haar op jou kop is getel. Hy weet van jou. Hy ken jou DNA want hy het jou gemaak. Daarom is ek maar net die boodskapper vandag om vir jou te sê, die Here het jou baie lief. En ek wil namens jou ouers, jou seun, dat jy altyd bekend sal wees as 'n geseënde van die Here. Nou ja, daar het jy dit. My tyd is om vleit vleit my storie is uit. Ek is hier by Stoffberg. En dit voel of ek in 'n ateljee sit, maar ek wil net vir jou bid. Kan ek gou vir jou bid? Kom ek bid vir jou. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg dat ek vir iemand kan bid. Here, miskien is iemand broos vandag, miskien is iemand alleen, miskien voor iemand dalk hulle ouers het hulle nooit geseën nie. Maar Here, ek seën hulle. Namens hulle ouers, Here, het hulle altyd bekend sal wees as die geseëndes van die Here. Hulle sal die kop wees en in die sterk wees nie. Goedheid en guns sal hulle volg al die dae van hulle lewe. En Here ek elke vloek wat oor hulle gespreek is, kanselleer ons nou in Jesus se naam. Hulle sal nie word, al die slegte goed. Here, was net opinies, maar al die goeie goed is seëninge van die Here. Ons seën hulle vandag in die kosbare naam van Jesus Christus. Seën ons die naweek, Here, al die papas en die boeties wat gekom het. Ons kan nie wag, Here, om die woord oor hulle uit te saai nie en uit te bring nie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou ja, Daai kyk dit, wat 'n wonderlike uitsig hierso op die plaas en ek kan nie wag om vanaand se sessie te kan doen. Jy mag jy geseënd wees en onthou die Here het jou verskriklik lief. Totsiens tot 'n tot volgende keer.